Portal 2! Hallo daar, my naam is Johan en baie welkom by nog 'n episode van Sterrejag. Ons is nie in Berlyn nie, ons is nie in Kaapstad nie, ons is op 'n plaas ver buite die ligkoepel van enige nabygeleë stad. Ons is tans in 'n Portal 2 sone en dit beteken dat ons 10 keer vinniger kan lig insamel van die ruimte. Ons kan breëband afneem en ons kan dit vinnig doen. So, ons teiken vanaand is iets wat ons nie bevoorreg genoeg is om ooit in die noordelike halfrond te kan sien nie, die Groot Magellaanse Wolk. En hy is so groot, dat ons nie eintlik een foto van hom moet neem nie. Ons moet 12 foto's neem. Die Groot Magellaanse Wolk is 'n satellietsterrestelsel van die Melkweg, en anders as wat sy naam aandui, is hy eintlik klein. Die Groot Magellaanse Wolk is 'n dwergsterrestelsel. In teenstelling met groter sterrestelsels wat honderde miljarde sterre kan huisves, het hierdie een 'n skamele 10 tot 30 miljard sterre. Maar al is dit so klein, is dit een van die grootste dinge wat 'n mens met die blote oog in die donker kan sien. En dit is omdat dit op 'n kosmiese skaal bitter naby aan ons is. Op 'n afstand van net 163.000 ligjare strek dit oor 'n area van ongeveer 10 by 9 grade in die naglig, omtrent so groot soos jou vuis 'n armlengte van jou gesig af. My teleskoop is nie naas en my wyd genoeg om hierdie area vas te vang nie, maar dit is soort van 'n bedekte seën. Om die sterrestelsel ten volle vas te vang, is ons genoodsaak om 'n mosaïek saam te stel. Met 'n fokusafstand van 430 mm moet ons 12 panele, dus 12 individuele foto's vasvang en aan mekaar flans. Die voordeel hiervan? Wel, ons kan die Groot Magellaanse Wolk op die ou end in 'n veel hoër resolusie sien. Ons kuier weer by die familie en ons is al vir 2 weke hierso. En in hierdie 2 weke was daar nog net 2 aande waar mense kon foto's neem. Die res was bewolk nat. In daai 2 aande het ons nie 'n enkele foto gekry nie, want daar was backlash op die mount. En ons het dit eers agtergekom na 2 aande. So, ons het net 'n week oor en in hierdie week moet ons probeer om 12 panele te neem van die Groot Magellaanse Wolk. Dit was eintlik 11 panele, omdat ek onwetend die eerste paneel tydens 1 uur se opstaan en toets vasgevang het. Maar ek het dit hier nog nie geweet nie. Dit lyk of daar 3 oop aande sal wees en daai 3 oop aande behoort genoeg te wees omdat ons baie vinniger lig kan insamel en hooplik as ons net 'n uur of 2 op elke paneel spandeer, behoort ons genoeg data te kry, maar dit beteken ons geen ruimte vir enige foute nie. As een van hierdie aande wolke het, gaan ons begin sukkel. En so het aand 1 begin, met 1 paneel, onwetend, reeds in ons sak. En vir 'n rukkie het alles goed gegaan. Die volgende oggend was nie pret nie. So, daar is 'n bietjie skade. Hy het nie parkeer nie, wat beteken dat hy nog steeds besig is om foto's te neem van die wolke. Die wolke is nog steeds daar. Ek vermoed dat dit die hele aand so gelyk tot nou toe. Dit het. Maar ek gaan die data nou inspekteer en miskien is daar ietsie te redde. Maar ek dink ons planne het 'n bietjie van 'n terugset gekry. Kort koffie. Wat in die naam van Afrikaans is 'n terugset? Het ek koffie gekry en sou die res van die belovende weervoorspelling vir die res van die week darm hou? Die prognose begin nou nogal sleg te lyk. Dit het gereën gisteraand. Die weervoorspelling wat gesê het dat donderdag en vrydag mooi opgetrek gaan wees, het intussen verander, soos daar ek niemand meer data aangesamel is. Donderdag is nou meestal trokke, vrydag miskien 'n uur of 2 en saterdag mag dalk uitwerk. Soos dit nou staan is ek nie seker of ons genoeg tyd gaan hê om al 12 panele by mekaar te sit nie, so ek begin nou nogal stres. Op die aande wat ons nie kon foto's neem nie, kon ons daarom braai, maar hier in die middel van die tweede braai, toe die weervoorspelling nog steeds treurig lyk, het ek al hoe meer begin stres, in so 'n mate dat ek drastiese stappe begin neem het, al was dit bewolk. Right. Dis 10 uur die aand. Daar's 'n koei iewers en ons gaan gorilla mode. Nee, nie so nie. Gorilla mode. Elke dan en dan is daar 'n klein gapingkie tussen die wolke wat die teiken wel sigbaar is. Daar's nie baie van hulle nie, maar as 'n mens elke foto kort genoeg hou, so 60 sekondes op 'n slag, kan 'n mens miskien in die 7 ure tot dit lig raak, miskien 1 uur so data in kry en dit is genoeg vir een paneel.
Ons het tans 4 panele, ons kort 12. Ek was desperaat. Ek is desperaat. So, gisteraand het 'n totaal van 21 minute se data opgelewer uit 7 ure. So, nie te sleg nie. Jup, ek was desperaat. Daar was sulke klein cirruswolkies in die weervoorspelling. Ek weet nie of mense dit hier kan sien nie, maar dit gaan vanaand weer 'n bietjie bewolk wees. Dit lyk effens beter vir baie vroeg in die oggend, so hier 2-3 uur se kant. Beloof die weervoorspelling gaan dit oopgetrek wees. En die stadium het 'n mens regtig nie meer wat jy kan glo nie. So vanaand gaan ons voort met Gorilla Mode. Ek het my stryd met die wolke voortgesit en hierdie keer het die weervoorspelling nie heeltemal gejok nie. Dit het amper te goed gevoel om waar te wees. Goeiemôre. Ek dink ons het goeie nuus vir die eerste keer in soos 3 weke. Dit is oopgetrek, meeste van die aand, gisteraand, en ek dink die cirruswolkies het veel gedoen nie. Die ou teleskoopie is geparkeer en iemand sny gras of iets. Maar jy sê, dit lyk soos goeie nuus vir die eerste keer in 'n lang tyd. Okay, ons het 'n probleem. Wat gebeur het is dat die kameras se sensor wat 'n glasplaatjie het om te keer dat die sensor beskadig word, self dou opgekry het en daar was so groot vet kol oor elke foto is. Daar is daarom 2 of 3 panele se data voor dit gebeur het, so dis daarom goed. Ons het nog net vanaand. As hierdie nie uitwerk vanaand nie, het ons nie 'n foto nie. In hierdie stadium was ek reg om my kop teen die dambal agter die teleskoop te moker. Ons het 10.000 kilometer gevlieg en 400 kilometer gery om tot hier te kom. Ons het 3 weke aanhoudend met wolke en backlash beklei en nou, nes dit lyk of dinge in ons guns begin tel, word ons gedwarsboom deur dou. Sukses of mislukking het van die volgende paar ure afgehang. Okay, julle. Vanaand is die aand. Tot regtig nie 'n enkele wolke nie. Lyk al die hele dag so. Kyk hoe blou is dit. En hopelik gaan die volgende 7 ure genoeg wees sodat ons die Groot Magellaanse wolk kan afneem. Daar is die teleskoop. Ons is by paneel 8. Ons kort 12 panele, so dit laat ons nog met 4 kies wat ons moet doen. 19, 11 en 12. Dit is regtig soos die laaste aand wat daar is voordat ons moet huis toe gaan. So as hierdie nie uitwerk nie, ek weet nie, moet julle maar na 'n foto van my gesig kyk. Al die toestande is perfek vir foto's. So kom ons hoop nou dit werk. Dit het gewerk. Uiteindelik, na 'n week se gesukkel, kon ons elke liewe een van die laaste panele wat ons nodig het om die Groot Magellaanse wolke mekaar te frans kry. Hierdie is hoe 10 miljard sterre lyk.